Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Julle wonder seker, waarom fluister ek so? Ek fluister, want ek is bang vir 'n leeu. Wie van julle het al 'n leeu gesien? 'N regte leeu? Waar het julle hom gesien? Was julle bang vir die leeu? Sal julle saam met 'n leeu in 'n hok klim? Sjoe, nou voel ek sommer baie beter. Daar sal nie sommer 'n leeu in die biblioteek wegkruip nie, of hoe? Kan julle dink aan 'n Bybelverhaal wat vertel van leeus? Dis natuurlik Daniël en die leeukuil. Kom ons volg die verhaal van dapper Daniël en sy ontmoeting met leeus. Ons lees vandag uit die boek Daniël, hoofstuk 6. Daniël was 'n Jood in Babel, toe die Medeërs en Persiërs beheer gehad het oor die land. Elke dag het Daniël by 'n oop venster in Jerusalem se rigting tot God gebid. Daniël het saam met 2 ander hoofamptenare toesig gehou oor 120 goewerneurs wat namens koning Darius vir orde gesorg het. Daniël het gou bewys dat hy beter en harder werk as die ander. Hy was baie slim en die koning wou hom in beheer van alles gemaak het. Die ander hoofamptenare en goewerneurs was jaloers en het probeer om iets teen Daniël te kry, maar hulle kon nie, want hy was eerlik en betroubaar. Daar is niks wat hy verkeerd doen nie, ons sal iets moet gebruik wat met sy geloof te doen het. Hulle gaan toe na die koning en sê dat hulle almal saamstem dat hy 'n nuwe wet moet instel. Die wet moet sê, vir 30 dae moet almal hom aanbid en niks of niemand anders nie. As iemand die wet oortree, sal hulle in die leeukuil gegooi word, waar die leeus hulle sal opvreet. Dit moet ook 'n wet van Medee en Persie wees, sodat niemand, nie eers die koning, dit kan verander nie. Toe Daniël van die wet te hore kom, het hy huis toe gegaan en soos dit sy gewoonte was, voor die oop venster in die rigting van Jerusalem na God gebid. Hy het dit 3 keer op 'n dag gedoen. Daniël se vyande het vinnig na die koning gegaan en gesê, "Daniël oortree u wet. Hy bid tot sy God. Hy moet vir die leeus gegooi word." Dit het die koning baie hartseer gemaak, want hy het baie van Daniël gehou. Hy het heel dag gedink aan 'n plan om Daniël te help, maar die wet kon nie verander word nie. Teen sy wil het die koning beveel dat Daniël in die leeukuil gegooi moet word. Hy het vir Daniël gesê, "Mag jou God jou teen die leeus beskerm. Jy bid elke dag tot hom, mag hy jou red." Hulle het die grot met 'n groot klip en die koning se seël geseël, sodat niemand Daniël kon red nie. Koning Darius was so bekommerd dat hy nie daardie aand kon eet of slaap nie. Toe dit oggend word, het die koning vroeg na die leeukuil gegaan. "Daniël, dienaar van die lewende God, het die Here jou beskerm teen die leeus?" Daniël het geantwoord, "Mag die koning lank lewe. God het sy engel gestuur om die bekke van die leeus te sluit, sodat hulle my sal uitlos, omdat ek niks verkeerd gedoen het teenoor hom of teenoor u nie." Die koning was baie bly en het gesê dat hulle dadelik vir Daniël uit die leeukuil moet uithelp. Die koning het ook beveel dat die wat Daniël wou sien sterf, in die leeukuil gegooi moet word. Die leeus het op hulle gespring en hulle bene gebreek. Maats, wat kan ons uit hierdie verhaal leer? Ons kan leer dat ons selfs in die moeilikste tye op Jesus kan vertrou en dat ons vir God moet lief bly, want God is belangriker as enige iets anders in die wêreld. Ons moet, nes Daniël, vir die mense om ons kan wys dat ons Jesus kinders is en dat ons in God glo, deur kerk toe te gaan, Bybel te lees en te bid en volgens God se wil te lewe.
Daniel was seker baie bang om in daardie gat saam met die leeu te wees. Maar hy het op God vertrou en God het sy engel gestuur om Daniel te beskerm. Ek en jy voel dalk ook soms bang en benoud, asof daar leeus om ons is. Maar ons weet dat God altyd by ons is, dat sy engele ons omring en dat hy ons so lief het, dat hy ons altyd sal beskerm. Want ons is sy kinders en geen wet, mens of koning op aarde kan dit van ons af wegneem nie. Daar sy maats, volgende keer as jylle 'n leeu in die wildtuin of in die dieretuin sien, onthou vir Daniel en dat hy vir jylle nag lank in die leeukuil tussen leeus moes slaap, maar dat hy niks oorgekom het nie, want God het hom beskerm. Tot 'n volgende keer. Totsiens!